Ek gaan vandag vir ons lees uit Psalm 27 uit. Ek dink dis 'n pragtige troospsalm wat geskryf word juis wanneer koning Dawid in die nood is. Maar kom ons maak eers ons hoofde toe. Kom ons buig ons hoofde. Here, baie dankie dat ons vanmôre hier in die sonkamer kan sit. Sonnetjie wat lekker inskyn van buite af en Here, die son, die lig wat ons altyd ook daarin herinner dat U by ons teenwoordig is. U ken ons, sê in Psalm 139, U kyk reg deur ons, U weet alles van ons af. En met daardie weet ons ook dat U ook ons gedagtes en ons omstandighede op hierdie stadium ken. Here, elkeen van ons, U weet alles van elkeen van ons. En dankie dat ons dan ook na U toe kan kom en vanmôre vir U kan kom vra dat U vir ons sal aanspreek. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Nou, ek sê vir julle welkom hier vanmôre, maar julle weet ook dat dit dan nou Sondag uitgesaai word aan die res van die gemeente toe. Weereens die omgekeerde, ons het altyd daar opgeneem en uitgesaai na julle toe. En nou het ons die geleentheid om van julle af uit te saai ook na die ander mense toe. Maar op een of ander manier, deur die werking van die Heilige Gees, is ons almal tog by mekaar. Is ons nog steeds 'n eenheid. As ek vanmôre uit Psalm 27 uitlees, dan wil ek net eers sê dat elkeen van ons voel baie keer asof ons aan die kortste end trek. Daardie tye in die lewe wat dinge net anders loop as wat jy dit graag wil hê. Baie keer is ons sommer net jaloers as ek dink aan 'n buurman wat dalk met 'n spogmotor intrek of een van jou medewerkers wat jy dink wat 'n lui ou is wat bevordering kry. Maar dan ook wanneer slegte goed met 'n mens gebeur. 'n Geliefde wat siek word, wat afsterf. Ek dink nou in die COVID tyd het ons soveel trauma beleef die laaste 5 weke hier by ons in die versorgingseenheid. As jy soveel leë plekke by ons is van ons naby mense, dan voel dit nie reg nie. Vir alles mense se kind of jou klein kind iets moet oorkom, of as daar iets onregverdigs is wat teenoor hulle gebeur. As 'n mens dink, baie keer as 'n mens verslaaf raak aan goed, as jou lus na iets soos alkohol sterker is, as wat jy kan hanteer, en wat jou vreugdes dan eintlik uit jou uitkom, kom uitdrein, dan voel die lewe so sinloos en dinge voel so onregverdig. En dan vra ons baie keer, maar hoekom? Hoekom julle? Hoekom ek? En baie keer wanneer dit 'n geliefde of 'n kleinkind of iemand naby jou is, vra ons baie keer, Here, hoekom nie eerder ek nie? En as ons dink hoeveel keer, ek dink dis om net aan die Renay, sy vir my gevra het, vra vir die Here, kom haal vir my. Ek is reg. Hoekom dan 'n jong mens vat as ek reg is? Hierdie goed wat ons nie verstaan nie en wat ons nie antwoorde op het nie. En dan is dit interessant dat wanneer gelowiges reg deur die eeue al hierdie vraag vra, hoekom vra, dat die Here nêrens vir ons 'n direkte antwoord gee nie. Elke keer in plaas van om vir ons te antwoord hoekom dinge gebeur, herinner die Here ons eerder aan wie hy is. Nie hoekom nie, maar eerder wie. Wie is die een op wie ek kan vertrou, wat my nog al die jare deur gedra het. En daarom glo ek dat Psalm 27 ook vandag vir ons kan help om te kyk hoe koning Dawid die wie-vraag beantwoord het. Psalm 27, ek wil weer sê, is 'n noodpsalm. Dit is baie duidelik vanuit die psalm dat hy geskryf word in 'n tyd van koning Dawid se nood. En dan is dit vir my interessant dat koning Dawid nie sy nood ontken nie. Selfs in die belydenis wat hy maak, is dit nie dat hy sy nood ontken nie. Dis juis dat hy terugkyk na die verlede, dat hy onthou, en omdat hy onthou wie God is, daarom kan hy dan weer op die Here vertrou. Wat onthou koning Dawid? Soms so 'n paar goed. Koning Dawid onthou, in sy nood onthou hy, toe hy 'n jong skaapwagtertjie was, wat daar in die veld alleen saam met die skape was, en die leeu en die beer het gekom
om sy trop skape en sy lewe te bedryf, hoe die Here vir hom daardeur gehelp het. Koning Dawid onthou van 'n klein jong mannetjie met 'n reus voor hom, met 'n reuse taak wat hy gehad het. Hy onthou van 5 klippies in sy hand en net 1 klippie wat die reus reg voor die kop getref het en Goliat lê daar op die grond. Hy onthou van die veldslae wat hy moes geveg het teen die Filistyne. Hy onthou van Saul se spies wat Saul na hom toe gegooi het en hoe Saul hom wou doodmaak. Hy onthou die Here se trou in elke ene van hierdie situasies. So, wanneer hy Psalm 27 skryf, dan ontken hy nie sy nood nie. Hy onthou, en omdat hy kan onthou, daarom kan hy vertrou. Vanuit sy nood, sê dan Psalm 27 vers 1, die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm en om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang wees nie. Selfs al sou die aanval op my al begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Hoor julle, koning Dawid, in hierdie nood van hom, kom hy na die Here toe en hy onthou en hy vertrou. En dan natuurlik bring dit ons dadelik na elkeen van ons krisisse toe. Ek weet nie wat gaan in elkeen van julle se lewens aan nie, en ook vir die mense wat nou nie by ons is vanmôre nie. Verskillende soorte krisisse waardeur 'n mens kan gaan, situasies in 'n mens se lewe, wat baie keer vrou voel of die lewe onregverdig is. Die Here vra nêrens dat ons krisisse moet ontken nie. Hy vra net dat ons vanuit ons krisis na hom sal kyk, en dat ons sal onthou wie hy is, en dat ons dan op hom sal vertrou. So onthou en vertrou is wat die Here hier van ons vra. Dan die volgende stukkie vanaf vers 4 af, na koning Dawid se belydenis dat die Here sy lig is, vanaf vers 4 kom Dawid en met vreugde kom onthou hy wat die Here vir hom gedoen het. En vanuit hierdie vreugde in wie God is, sê hy dat hy na God gaan soek. Luister na vanaf vers 4. Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najag. Onthou, in sy nood, net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompetgeklank my offers bring. Ek sal 'n lied sing, ek sal sing tot eer van die Here, terwyl ek neerkyk op my vyande rondom my. Soek na God se teenwoordigheid. Dit is wat koning Dawid hier vir ons kom sê. In sy nood sê hy, sy ontvlugting is om na die Here toe te gaan. In die Here se tempel, in die Here se teenwoordigheid, daar sal die Here tot sy redding verskyn. Ek dink aan Paulus wat sê, niks kan my van die liefde van God skei nie. So in die eerste plek hierdie wete, dat ons veilig is in God se hand, selfs al gaan ons deur die dal van doodskade wees, sê koning Dawid, in Psalm 23, op soveel plekke waar ons veilig is in God se hand, sê die woord vir ons. Maar nie net dat ons veilig is nie, koning Dawid kom soek ook sy leiding, die rigting wat die Here vir hom kom gee, lei my op die regte paaie tot eer van u naam. Kom soek hy ook by die Here, en dis ook hoekom hy na die Here toe kom, die Here se teenwoordigheid kom soek, is om onder leiding van God, onder leiding van die Gees, hierdie situasie wat hy het, wat hy moet aanpak, na die beste van sy vermoë te kan aanpak. En dan kom hy weer terug en sê, luister tog na my, Here, as ek roep. Wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat u gesê het, julle moet my kom dien. Ek is hier om u te dien, Here. Moet u tog nie vir my verberg nie. Moet my tog nie wegstuur terwyl u toornig is nie, want u was nog altyd my hulp. Moet my tog nie verstoot en verlaat nie, want u alleen is die God wat my red. Weerens koning Dawid ontken nie
sy krisis nie. Hy onthou hoe die Here vir hom in die verlede gedra het, en vir hom gered het, en daarom kan hy terugkom na die Here toe, en daarom kan hy weet dat hy sy nood by die Here se voete kan kom neersit, en by die Here kan kom pleit vir uitkoms. Vers 10 sê, al sou my vader en my moeder my verlaat. Nou, ons het kinders, ons het kleinkinders, ons sal nie ons kinders verlaat nie, selfs, maak nie saak wat hulle doen nie. Dawid sê, al sou dit kon gebeur, dat sy pa en sy ma sy rug omdraai, die Here sal my onder sy sorg neem. Leer my u wil, Here, lei my op die gelyke pad, sodat my vyande nie hulle sin kry nie. Moet my tog nie oorgee aan die vernyn van my teestanders nie, want daar staan vals getuies teenoor my, en hulle blaas geweld teen my aan. As ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie, en dan weer die oproep, vertrou op die Here. Nie ontken my situasie nie, nie hierdie heilige ding, alles is sommer net reg, al loop alles verkeerd nie, maar om in die situasie te erken, maar dit is waar ek nou is, ek is in die nood, ek is siek, my gesin is siek, ek staan voor hierdie berg voor my, en om dan te kan sê, maar ek onthou van die Here, en ek vertrou ook vir die pad vorentoe. En dan sluit koning Dawid hierdie psalm af en sê, wees sterk, en hou goeie moed, ja, vertrou op die Here. Hoor, die vraag aan elkeen van ons is, wat van jou? En ons belydenis by Striate is, as dit nie vir die Here is. Wanneer mens in jou krisis is, en jy kan hierdie belydenis van ons, ook van koning Dawid, op jou lippe neem, om te sê, as dit nie vir die Here was, hoe sou ons al ons krisisse tot hierso toe deurgekom het? En weer eens, is nie nodig om te ontken nie, dis nodig om te onthou van die Here. En dan, hoekom kan ons op die Here vertrou? Want niks kan ons uit sy hand uitruk nie. Koning Dawid het op 'n klomp plekke gesê, ek dink aan Paulus wat in Romeine 8 sê, vers 35, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Ons hoor daar die bende wat al klaar teen hom stelling inneem, wat klaar storm, wat Dawid van praat. Paulus sê, maar wat van hierdie kan ons uit God se hand uitdruk? Hy sê, daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. En dan vers 37, hoor hierso, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Sê Paulus, hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Paulus sê letterlik niks kan ons uit God se hand uitruk nie. Nie eers jouself. Nie eers jou eie kind sy eie lewe kan uit God se hand uitruk nie. Nie jou kleinkind nie. Niks kan God se verbond met ons verbreek nie. En dit roep ons op. Hierdie stuk veilig wees by God roep ons op om nie te ontken nie, maar om te onthou en dan te vertrou, om te gaan soek, nie na antwoorde van hoekom nie, maar eerder te soek na antwoorde wie. Tot wie kan ek my toevlug neem? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie stukkie in die woord. Here, ons maar vir die hele woord wat vir ons herinner aan die liefde vir ons. Here, wat vir ons herinner daaraan dat dit maak nie saak wat met ons gebeur nie. Niks kan ons uit u hand uitruk nie. Here, help u vir ons om saam met Dawid heeltyd te kan onthou en te kan vertrou, sodat ons na u kan soek en ook nie net die teenwoordigheid ervaar, Here, maar ook u leiding, Heilige Gees wat in ons is, dat ons sal kan hoor wat u wil hê dat ons moet doen, sodat ons die beste moontlike opsies kan kies. Dankie
dat U vir ons die regte paaie wys. Help ons om te luister, help ons om te bewandel. Ek vra dit in U naam alleen. Amen.